Goeiedag, ek is Pieter Groenewald van Tire Care. Vandag wil ek julle 'n bietjie opleiding gee op ons produkreeks en hoe om dit te gebruik. Die eerste produk is die 4-wheel wheel spanner. Hy het die vier basiese wielnat groottes wat ons kry op ons passasiersvoertuie. Wat ons wheel spanner anders te maak as ander, hy is bietjie langer, wat dan help ook om jou wielnats makliker los te draai en dan ook om stewig vas te draai. Voordat ons natuurlik kan begin werk op ons bande, het ons nodig om die band van die rim af te kry. En daarvoor gebruik ons die bead breaker. Ons gebruik dit by groter bande, jou trekkerbande, lorrybande. En wat basies gebeur is, hy word maar tussen die band en die rim neergesit. En dan het hy maar net 'n slaan aksie. En as jy hom slaan, dan kom die voorpunt van die hamer uit en hy dryf die band onder toe. Nadat die band dan onder toe geslaan is, gebruik ons tyrliewers om die band dan heeltemal van die rim af te haal. Ons het twee groottes, 'n 50 cm en 'n 60 cm en jy sal ook let dat hulle bietjie dikker is as jou normale tyrliewers en dit is maar net omdat dit heavy duty tyrliewers is. Hierdie is 'n tubeless truck demounting tool. Of anders is sommer net 'n trok tyrliewer wat ons ook noem en hy word dan gebruik by tubeless trok bande en jy gaan dan nou die bead breaker gebruik om die band onder toe te dryf en dan is hierdie liewer belangrik want hy het 'n knop daar so hy word net in die band ingehaak daardie knop druk op die rim jy bring hom op boontoe en jy vat jou tyrliewers verder en jy haal die band van die rim af. Voordat ons begin praat oor hoe ons patches plak, wil ek net sê dat mense altyd in gedagte moet hou dat die kwaliteit van jou herstelwerk is net so goed as wat jou voorbereiding op jou herstelwerk was. Ons kan nie met vetterige hande werk nie. Ons hande moet skoon wees, alhoewel dit 'n baie greasy en olierige vuil werk is. Moet ons seker maak voordat ons enigsins ons patches plak dat ons hande skoon is. Die eerste produk wat ons dan het, ons het verskillende patches. Ons het tube patches wat op tubes geplak word. Ons het twee soorte tire patches. Ons het 'n cross-ply tire patch. Nou cross-ply beteken dit is vir bande wat met bindebande werk. Dan het ons ook radial tire patches en dit is patches wat op tubeless bande werk. Alhoewel daar op ons tire verpakking tire patches staan, die algemene naam wat gebruik word is ook 'n gaiter. Soos of 'n gaiter of 'n tire patch, dis een en dieselfde. Die tube patches het ons dan in pre-packs wat dan wissel van tussen 10, 6, 5 en 2 in 'n verpakking, maar ons het ook dit in vol boksies. As die kliënt dalk bietjie meer benodig en wil geld spaar, kan hy 'n vol boksie koop. Die gereedskap wat ons gebruik om ons voorbereidingswerk te doen voor ons enigsins van ons patches kan plak, het ons die kap, rasp en adapter. Wat ons moet weet van hierdie skuur rasp is dat as jy hom die eerste keer gebruik, het hy baie skerp punte op. So die regte manier om te maak is om dan hom op jou die grinder te sit en dan net 'n plat vuil te vat, net so vir 5 sekondes op hom te hou, nou as hy loop, laat hy net die skerp punte afhaal. Daarna het hy die adapter. Die adapter gaan op die air grinder, hy word daar ingeskroef en dit werk dan met lugdruk, dis 'n air grinder en dan gebruik ons dit om ons binneband en ons band te buff. Nou hoekom ons hom buff is ons soek 'n grouwe oppervlakte waar ons solution kan aan vasklou. Nadat ons die area gebuff het op die tube of die tyre, kan ons net 'n air blow gun gebruik en net die rubberstof wegblaas voor ons solutions gaan opsit. Ons het vier soorte solutions. Dit is die rubber sement. Hulle kom dan in drie verskillende basies, sowel ook die 250 ml. Hulle is al vier presies dieselfde solution. So wat gebeur? Ons wil 'n tube patch opsit en ons gaan nou die solution net lekker in die area wat jy gebuff het, gaan ons hom net lekker invryf. Die hele area so bietjie groter as wat die patch is. Ons los dit vir tussen 5 en 10 minute om droog te raak. Die rede vir dit is 'n chemiese sement
En daar is dit het nodig om te keer, dit het nodig om een binding te vorm met die binnenband. En dit is hoekom ons dit los. Daarna gaan ons dan ons pads afhaal, ons gaan hem oopmaak en ons gaan die blink papier in die achterkant van die tube pads afhaal. Maak zeker dat jy nie met jou hande aan die droë solution raak nie, sowel as aan die achterkant van die pads raak nie. En jy gaan hem opsit, ons gaan die roller stietser vat en ons gaan dit vasrol. Wat dan belangrijk is, is om hem goed vast te rol en om dan te los vir ten minste 20 minute. Weer eens, dat die chemische reactie tussen die solution en die pads nou kan plaasvind. Hoe langer ons hom hou, hoe beter binding vorm hy. En diezelfde geldt dan ook voor ons tyrepads. Die proces is precies diezelfde. Je gaat die voorbereiding werk doen. Je gaat die achterkant van die pads afhaal. Weer eens, maak zeker, jy raak niet met jullie handen daar aan nie. Sit die pads op, rol hem vast. En daar heb je jouw herstelwerk gedaan. Wat belangrijk is, is jullie zal zien op die pads, al die pads, is daar pijltjes wat sê die beat van die tyre. Die beat van die tyre is die gedeelte wat aan die rim druk. Dit noem ons beat, maak zeker dat die pijltjes in die richting van die beat wijs. En ons het daar die aanduiding, het ons dan op ons radial patches, sowel as op ons crossply patches. Wat baie belangrijk is, nadat ons tube pads opgeplak het op die tubes en vastgerol het met ons roller stietser, is dat ons nie die binnenband dadelijk opblaas nie. Die binnenband moet kans gegeven word vir ten minste 20 minute, dat die pads baie goed binding kan vorm. As jy die band opblaas voor die tyd, dan verswak jy die binding en jy staan weer eens die kans dat jou pads gaan loskom. Al ons producten het ook dan die gebruiksaanwijzings achterop, ons tire patches, sowel as op ons solutions. Dan het ons ook ons tubeless repair kits. Nou hulle word gebruik dan as 'n tydelike herstelwerk om 'n tubeless band reg te maak. Dus dit bestaan uit twee producten, wat ons noem, dit is jou vroup of jou rasper. Hom gebruik ons dan om die gaatjie groter te maak en skoon te maak. As jy 'n spyker of 'n skroef uit jou band uitgehaal het, dan sê die gaatjie meestal van dit te klein, die spyker het al geroes binnenin, en ons gebruik hom dan om die gaatjie heeltemal skoon te maak. Dan het ons insert tool, en dan het hy 'n oog in die naald. Ons gebruik dan ons tubeless repair plaks, en ons sit ons plak eweredig in die naald in. Wat dan gebeur is, jy blaas jou band op, en dan druk jy hom net in die gat in, dat die boopunte van die plak een bietjie uitsteek, soms so 'n vingerbreedte, en jy trek net die naald terug, en dan is jou gat gestop. Baie vraag, moet jy 'n solution saam gebruik? Daar is nie een reg en een verkeerd nie, baie mense gebruik die plak droog soos hy is, wat heeltemal reg is, maar jy kan ook een solution op die plak sit, en dit is maar net, laat hy makkeliker in die band indruk. Maar as jy die band opgeblaas het, baie mense, wat hulle ook doen, hulle hou sommer hierdie proop, hou hulle in die gat, en dan blaas hulle die band op, en dan trek hulle hom uit, terwyl die band afblaas, en dan druk hulle net vinnig die naald in, en dan help dit ook om hom makkeliker in die band in te sit. Hierdie drie produkte het ons ook dan in 'n volledige stelletjie, tire repair kit, waar hulle net in 'n lekker plastiek houer is, wat jy maklik net onder jou voertuig se sitplek kan sit, en alles is by mekaar. Ons het ook fietsprodukte, twee fietsprodukte as deel van die reeks. Hierdie enetjie het dan tire levers by, en hierdie is maar net 'n ekstra stelletjie sonder die tire levers, en dit is nogals gewild onder die fietsryers. Hierdie is 'n valve insert tool. Ons gebruik hom om ons tubeless passasierswelf, gebruik ons om hom deur die rim te trek. Wat gebeur is, jy sal die doppietjie van die welf afdraai, jy sal die welf deur die rim druk, jy sal hom hierin vastskroef, en dan net met 'n klipaksie trek jy hom deur die rim. Ons het ook dan twee soorte tubeless welfs,
Een is voor ons passagiersvoertuigen, bakkies, motors, en dan het ons ook voor ons plaasimplementen. Dus die ander eenetjie, en jy sal sien, hy is in die achterkant bietjie dikker, en ons noem hom sommer dampie welf, is sy algemene naam. Dit is die twee soorte tubeless welfs van dit, maar dan het ons ook een trekker tubeless welf. Nou, oor die algemeen het trekkerbande binnenbande, maar dit begin ook nou al hoe meer uitkom, dat trekkerbande tubeless nou kom, of rijdeel trekkerbande, en dit gebruik dan hier die welf. En dit is een tubeless trekkerwelf, wat man net vastskroef in die rim. Dan het ons verskillende welftoolkies. Nou, binnen in daardie tubeless welf, het ons dan wat ons noem een valve short valve core, wat ons het, en om hom in te sit en uit te draai, kan ons maar een van hierdie twee gebruik. Nou, hierdie een se voordeel is ook, as die skroefdraad van die valve seer gekry het, dan kan jy dit ook herstel, die buitenkant skroefdraad, sowel as die binnenkant skroefdraad, kan jy gebruik om dit te herstel, en hierdie een is maar net een normale valve tool, om jou valve uit te haal. En dan het ons ook lekker metaal doppies. Die voordeel van hierdie metaal doppie is, hy het een seal in die binnenkant. Dit beteken dat sou jou welf, jou short welfkor lek, dan gaan het nie voorbij hierdie ene nie. En dit verhoed ook dat daar stof binnen in jou welf inkom. Nou, hierdie begin lek. Die rede vir dit is, die doppiekies val af, ons ry stofpaaie en dan blaas ons wiele op, ons blaas die stof dan in die short valve-kor in en dan begin hy lek. Doppiekies is die oplossing daarvoor. Hierdie is een Tracker Flexible Guides. Hy word gebruik om trokbande se drukke mee te meet. Trokbande word gewoonlik opgepompt tot 8 bar. Hierdie guides word ook gebruik by ons bandehandelaars as 'n master guides. Hierdie guides word vervaardig deur 'n maatskappy met die naam Selago. Dit is 'n Duitse maatskappy. Dit is die beste guides wat geld kan koop in Suid-Afrika. Jy gaan die vraag kry, maar die guides is duur. Dis die antwoord, daar is nie beter guides as dit in Suid-Afrika beskikbaar nie. Hierdie guides is 'n air water guides. Baie boere sit water in hulle trekkerbande en dit is die regte guides om die drukke van daardie bande dan te meet. Ek sê ook altyd, as ek een guides vir 'n boer aanbeveel, is dit hierdie ene, want hy kan nie net sy waterbanddrukke meet nie, hy kan ook sy gewone banddrukke meet tot en met 6 bar. Hierdie guides is 'n moet vir elke 4x4 eienaar. Wat hierdie guides lekker maak, is dat hy lekker groot aanduidings het van jou drukke. Guides is baie akkuraat, hy kom met 'n sakkie, en is regtig moet vir elke 4x4 entousiast. Hierdie is 'n digitale guides van PCL, weer eens baie akkuraat, is weer eens die beste digitale guides op ons mark. Die voordeel van hierdie guides, hy neem nie net die banddrukke digitaal nie, maar hy kan ook die bandloopvlakke digitaal meet. Wat ons moet weet van hom, is hy werk met 'n batterij, so as jy een sou terugkry, wat dalk nie werk nie, maak net eers seker, die batterij het nie net doodgegaan nie. Hierdie is 'n float adapter set, ons gebruik hom om water binnen in ons trekkerbande in te tap. Nou, soos water dan ingaan, moet lucht kan uitkom, en dan het hy 'n relief valve wat ons net kan druk om die lucht uit te laat. So, ons koppel 'n gewone tuinslang met 'n sommer gardenia fitting aan, aan hierdie kant, en daardie kant kom aan jou valve, en jy draai jou kraan oop, en jy moet hom ongelukkig weer toedraai, knoppie indruk, en dan kom die lucht uit. Om ons bande op te pomp, het ons die tire inflator close end. Wat close end beteken is, as hy op jou airline gekoppel is, dan gaan die wind nie uitblaas nie, hy gaan net blaas as jy sy koppie op die valve druk. Nou, ons het net ook gepraat van waterbande, ons stap die water in, maar nadat die water ingetap is, moet die band ook opgeblaas word. Jy kan nie met 'n normale inflator, met 'n guides in die bande opblaas nie, jy het hierdie een nodig om op te blaas mee, en dan gebruik ons weer eens die air water guides, om die band druk te neem. Hierdie is 'n tire inflator, wat ook dan 'n guides by het,
Weer eens, ons koppel hem op je airline en jij kan jouw band oppomp met hem en je kan zowel ook jouw druk terzelfde tijd zien met hom. Hierdie is die goedkoper weergave van die PCL ene. Hierdie word vervaardig in China. Hy werk goed, ons het ook sy parte en hy dra ook die normale produkwaarborg. Hierdie is die PCL tire inflator met de guides by. Dit is die normale een wat jy by die meeste bandhandelaars sal kry, ook by jou vulstasies. Wat hom gewild maak is al die parte is beskikbaar. Hy is baie duur op die oomblik, hulle word ingevoer van Engeland af. Wat ons moet ook weet van hierdie guides is dat ons nie bande kan opblaas wat water in het nie. Daarvoor gebruik ons die normale tire inflator close end. Die probleem is as jy 'n waterband oppomp, dan gaan die water terugloop binne in die guides en hy gaan hom beskadig. Al die regmaak gereedskap werk met lugdruk en daarom het ons ook ons air hose wat de ID 8 mm is, wat betekent inside diameter van 8 mm. Die rollen komen in een 10 meter rol en dan heeft hij klaar zijn mile fittings aan, wat ons dan net ons normale Aero's reeks fittings net kan aanskroef en dan gaan dit in die gereedskap in en die gereedskap kan werk daarmee. Ons Aero's fittings is van Braas. Dit is die basisse 6 fittings wat ons dan nou nodig het om al ons gereedskap te laat werk. Wat die voordeel is van ons quick coupler, hy het nie 'n O-ring in nie, maar hy het 'n rubber seal in die middel, wat dan ook help dat ons Aero's fittings nie lek nie. Wat ons moet weet is dat jy dieselfde reeks moet gebruik, wanneer jy dit gebruik. Jy kan nie ons quick coupler gebruik en iemand anders se snap-in fittings nie. Jy moet aanbeveel dat die kliënt die hele reeks gebruik op sy gereedskap. Hierdie is 'n 85 liter per minuut mini air compressor. Die compressor het 2 silinders. Hy word direk op die battery gekoppel. Die air hose kom met 'n guides by. Wat jy net moet weet, as jy die lesing wil vat, moet jy die compressor afsit voor jy 'n akkurate lesing kan kry. Hy kom met 'n draasak. Hierdie compressor is ideaal vir motorbande, bakkiebande, kleiner implementbande. Wat jy ook dalk moet weet is dat die toggle switch, die aan- en afskakelaar, is vasgesoldeer. So sou jy hom kry dalk iemand wat een terugbring wat hy dood is, maak net eers seker, lig net die toggle switch op en maak net seker dat die soldeersel nie losgekom het nie. Die opblaas fittings wat saam met die compressor kom, word in hierdie doppietjie onder die handsvatsel gestoor. Daarso is hulle. So as iemand dalk by jou kom en hy weet nie waar sy fittingkies is nie, hulle word daar mooi gewerk. Hierdie is die 160 liter compressor. Weer eens koppel hy op die battery van die motor of die bakkie. As jy hierdie compressor aanskakel, moet die voertuig moet maar idle. Anders gaan hy die battery doodtrek. Hy het ook 'n ingeboude thermostaat wat wanneer hy te warm raak, gaan die compressor outomaties afskakel en hy gaan nie weer aanskakel alvorens hy heeltemal afgekoel het nie. Hy het ook dan weer eens guides aan sy aero's. As jy 'n akkurate lesing wil kry, moet jy hom afskakel om die akkurate lesing te kry. Hy kom ook dan weer eens in 'n draasak. Hy is ideaal vir 'n lorryband, trekkerband om op te pomp en jy kan hom ook dan nou gebruik vir jou normale passasiersvoertuigbande ook. Tire float is 'n vloeistof wat ons in motorfietsbande op die plaas sit. Ook jou vierwiel motorfietse, jou fietse. Die ideale band sal wees 'n band wat dalk tubeless is, maar hy werk ook baie goed in tubebande. Jy kan dit nie op hoë spoed bande gebruik nie. En wat die vloeistof doen is hy sal die gaatjie seël soos dit gebeur. Sal hy dit dadelik seël vir jou doringgate, 'n klein spykergaatjies en ook klein gaatjies op tubes. Nou die probleem met tubes is natuurlik tubes is geneig om te skeer en dan moet jy weet dan gaan hy om nie seël nie. Maar dis die ideale produk weer eens vir vierwiel motorfietse. Gaan jy nie weer 'n papwiel kry as jy tire float in jou bandjie insit nie.